In Romeine 8 vers 26 tot 30 hoor ons dat die Heilige Gees vir ons bid volgens die wil van God, sodat alles vir ons ten goeie kan meewerk en ons al meer soos Jesus Christus sal lyk. Dit is bedoel vir hulle wat op God se roepstem antwoord deur die verlossing in Christus te aanvaar. Hulle wat antwoord op God se roepstem en kinders van God word, word vrygespreek van hulle sonde, omdat hulle die offer wat Christus aan die kruis by Golgotha vir hulle sonde gebring het, aanvaar, word hulle vrygespreek asof hulle self die volle prys betaal het. Die sonde van die verlede, alles wat tussen hulle en God staan, word deur die offer van Christus weggevat, sodat hulle nou skoon voor God staan en niks meer skeiding maak tussen hulle en God nie. Ons hoor dan dat God hulle wat hy vryspreek ook verheerlik. Hierdie verheerliking wys op die lewe wat vir ons by God wag. Ons plekkie in die hemel staan nou reeds vas en seker as ons in Christus is. Daarom kan ons ook nou reeds daaruit leef. Dis 'n heerlike versekering en geloofsversterking vir elke kind van God. Ons plek in die hemel by God staan vas en seker. Soos Johannes 14 vers 6 sê, Jesus is die lewe. En Johannes 17 vers 3 sê dat ons die ewige lewe het as ons in Jesus Christus is. Ons plek by God in die hemel is nie 'n miskien nie, dit staan vas en seker as ons vashou aan Christus as ons Here en Verlosser. Het jy hierdie heerlike versekering dat Christus ook vir jou plek in die hemel betaal het en dat jy na die vollewe saam met God op pad is? Hoe verander hierdie sekerheid jou lewe?